meer werd as goud, meer werd as duisende pijne, so kostbaar is liefde vir my. Gaan dit goed met u, Tannie Hannie Kellerman van Huis Aanskemering in Malmesbury? Geluk met die 90ste Nana. Dis 'n groot mylpaal. Mag die Vader u nog lange jare vir ons spaar en goeie gesondheid gee. Jy's vir ons 'n inspirasie. Mevrou Kellerman, dit kom van Fossie en Ina Elers en die familie. En moenie weggaan nie. Hier's nog eene van Mimpie Smit en die kinders wat sê: baie geluk aan my buurvrou van baie jare daar in Hopefield. Ook 'n ou skoolmaat. Mag jy 'n wonderlike nuwe lewensjaar ervaar. Goeie gesondheid geniet van Mimpie Smit en die kinders. Tannie Hannie Kellerman van Huis Aanskemering in Malmesbury, voorheen van Hopefield. Nana, geluk met die 90ste. Dis 'n wonderlike genade om nog soveel gesondheid en lewenslus te kan ervaar, né? Nana is vir ons 'n voorbeeld en 'n inspirasie. Dankie vir die liefde. Dit kom van Jannie, Annemie en Ines van Vredenburg. Ook vir die boodskap met liefde van die suster Beatrice Elers van Vredenburg. Is hier nog ene? Ja, hier's een van u suster Betsy Brandt van Porterville. Geluk Hannie en mag dit 'n goeie jaar wees. Dis mevrou Hannie Kellerman. Kom ons luister eers na die musiek, die verjaardaglied, en dan gee ek die adres. Leie versekering, Jesus is myn. O, wat 'n vreugde, heerlik en rein. Wedergebore, rein deur sy bloed, smaak ek sy vrede in my gemoed. Dit is my roemtaal, dit is my lied. Lof wat ek Jesus ewig sal bied. Dit is my roemtaal, dit is my lied. Lof wat ek Jesus ewig sal bied. Volle versekering, vrede en rus, heerlik van Jesus liefde bewus. Met my geloofsoog opwaarts gehou, rus ek in Jesus liefde en trou. Dit is my roemtaal, dit is my lied. Lof wat ek Jesus ewig sal bied. Dit is my roemtaal, dit is my lied. Lof wat ek Jesus ewig sal bied. Lof wat ek Jesus ewig sal bied. Blye versekering, 'n tradisionele haleluja lied, uitgevoer deur die broers. Dit is ons verjaardaglied vir bejaardes 90 jaar en ouer. Nana is nou vandag 90 jaar oud. Vandag op die Vrydag die 27ste Oktober 2017. Nana het nou die oudste geword van alle familie in die Brand of Bester of Hickman kant. Hoe voel Nana daaroor? Baie goed. Baie goed, want deur my lewe het ek so gegaan. My hande was oop. So ek het ontvang. Het nie so geloop nie. Toe aan ek het so geloop. Deur my lewe. Dis hoe kom ek hier gekom waar ek vandag. Ek dink so, dis wat ek maar dink.
En dis hoekom ek hier gekom het. Nou, wat sal Nana nou sê buiten dit wat Nana nou genoem het? Is die resep om hierdie jare te bereik? Is dit nou gesond eet of baie dans? Gezond eet en bij oefenen. Ja, bij stap, bij beweeg. Zal ik zeggen dat het ik mag doen. Ja, gedaan het ik. Maar dat is nog altijd oefeningen. Ik heb maar nu oefeningen. Maar je weet bij gedaan. Dat is mijn plezier. En dan rook en drink mos nou natuurlik ook nie. Nee. Spesifieke kosse wat 'n mens moet eet. Nee, maar dat is maar, ik was nog niet bij graag zoet geëet, maar niet bij je echte zoet goed geëet. Ik heb niet aan elkaar lekker zo goed geëet. Het is zoet, dan eet je geëet, maar nog niet. Je moet niet zeker zo bij, ik denk maar zo bij zoet goed eten. Nou, hoe voel Nana nou vandag? Ik is baie gelukkig en ik is baie dankbaar dat die Here die pad tot hier met mij gestapt heeft. En ik vraag van die Jezus om die pad verder met mij te stappen. En die gesondheid? Ja, die gezondheid is nou niet, is maar baie pijn. Wel, Nana stap goed. Ja. Nana lyk goed vir 90. Ja, dat nee. Of is dat... Het lijkt zo goed niet, maar ik moet me samen ouder lijken. Ik kan me samen niet lijken zoals met jong dagen lijken. Of is daar goed pyne en skete wat ons nie van weet nie? Nee, misschien niet. Dat is maar ook pijn. En jij zal niet daarvan weten, want jij zal iemand wees misschien waar ik is. Dan jij jullie pijn, maar dan zal ik niet daarvan weten. Of niemand zal daarvan weten. Want dat jij daar kan niemand voelen. Dat is wat jij en jouw leven daar. En eetlus? Eet Nana nog goed? Ja, goed, maar niet meer zo. Spesifieke goed wat Nana nie meer eet nie, ander wat Nana wel eet? Ja, nee, ik is nog lief. Ik is nog niet meer zo bij of vis is gezond, maar ik is niet zo bij lief daarvan. En ook niet bij vlees niet. Vlees is voor mij meer wals, fijn vlees. Ja. En Nana het nou genoem van oefening. Stap Nana nog gereeld? Ja, ik stap nog. Ik sta nog in die nacht op, ik stap naar die toilet toe. Ik doe niks in, dankbaar, dat is bijna dankbaar ook. Want als ik zie hoe komen die kinders met die schotteltjes en die bijtjes, doeken in die andere kamers. Ik ken het niet. Lakens, ik trek af. Dat is nat, ik ken het niet. Maar ik zeg voor lieve Jezus, baie dank en ik vraag van mezelf. Here, dan zei ik, Here, roep mij. Roep mij dat ik er niet kan opstaan, dat ik niet meer bed nat maak. En de Heer heeft nog altijd dit voor mij gedaan. En soos aantrek, trek Nana nog self aan? Of? Nee, ik trek nog zelf aan. Ik zeg van de vrouw met knoopjes vast te maken, dat moet er van mij vastmaken. Ik kan het van mijn kleren. Ik bad nog voor mezelf, net wanneer ik ga storten, is daar een meisje wat stort. Ze blijft net in die badkamer, in die stortkamer. En zij stort. 's Ochtends vroeg. Maar 5 uur als stort zij en daar kan het enige tijd gaan. So Nana stort maar meer in deel. Nana is nie meer in 'n bad nie. Nee, ik kan niet. Nee, ik kan niet meer in die bad nie. Ik is bang. Ik glip. Als ik opsta, glip ik. Omdat me daar 2 man bezig met mij uittel. En dit wil ik niet. Ja, so dis nie 'n kwessie van Nana kan nie in die bad kom nie, dis maar Nana is bang. Ik is net verzachtend. Ja. Je voor dit. Ja. Vir 'n val of so. En ek sien Nana se hare is ook nog altyd nog net so mooi. Soos wat ons vir Nana leer ken het. Dank je, Ines. Laat doen Nana dit nog by jou. Elke week. En niet haar zo.
elke week donderdag in die haarsalon. Dis my dag. So Nana gaan uit. Ek in die gebou is die By die haarsalon is in die in gebou. die gebou vir ons bejaardes in die gebou. Elke donderdagoggend So die gaan ek wanneer ek bereid is om te gaan. Ek gaan in die oggend vroeg. Ek gaan na ons geëet het, breakfast. Ek gaan middag, ek kan namiddag gaan. Daar bly al die een, maar ek gaan maar vroeg in die oggend. Staan ek. So is dit 'n haarkapsel wat kom na die huis toe. Nee, ja, sy is in die huis. Sy's in die huis. Sy is in die huis, sy doen die haar in die huis vir die mense. O. So sy doen myne ook. Elke donderdag is my dag. Sy doen my. En ek gaan vir my hare was. Sy was my hare. En sy behandel dit. En sy draai dit in as sy wil hê. Sy blou draai dit. Net wat jy wil hê. Toen sê, maar ek vat maar die krollers, dan hou my hare langer. As die blou draai. Die krollers hou langer. Maar is mooi. Ja, dan lyk tog altyd baie netjies versorg soos ons en Nana leer ken het. Baie dankie Ines. Nana is nou al sê dit 2015 op Mamasbury. Is Nana gelukkig in huis aanskemering op Mamasbury? Baie gelukkig. Want ek weet mos nou toe Nana nog by Hopefield was daar tye wat Nana nie wou gegaan het nie, ontevrede was en so aan. Ja, dat was zoiets, maar ek sien, ek nou self besef, want ek kan self voel, hoe ek voel. En ek sê, ek kan nie meer, ek sien die kaas vir die dag nie. En die dag het ek iemand by my gehad, dan is het ook 'n bruin vrou. Maar in die nacht nie, en dit daarvoor sien ek die kaas nie. Ek moet in die nacht in 'n plek wees as iets met my gebeur. Ja, is die mense daar, die dokters is daar, alles is daar. En die etes in die huis, die tipe kos wat Nana kry, is dit lekker, is dit genoegsaam? Baie lekker, die kos is perfek. Kos is baie lekker, soos ek gewoond is, boerenkos, baie lekker. En jy kan kies wat waarvoor jy lus. Eendag het jy vir dit lus, maar morgen het jy nie vir dit meer lus nie, dan vat jy net die volgende. En die hoeveelheid kos? Ja nee, hoeveelheid is dit ook nog minder. Dit is nog minder, maar dit is nou soos ek nog voel. En kom dan mense by Nana kuier ook, gaste en so aan of nie? Ja, ek het vriende wat na my toe kom, ja. En dan vanoggend het ons nou gemerk byvoorbeeld ook van die personeel, hulle was nou binne amper sê ontevrede toe Nana nou vanmôre geloop het. Hulle wil nie hê Nana moet loop nie. Kom Nana goed met hulle oor die weg en hulle goed met Nana of hoe? Baie goed. Nee, want ek as gewoon moet kinders wees. So ek het baie geduld gekry met die kinders. Want dit wil vir my voorkom asof hulle lief is vir Nana. Ja, ons kom baie goed klaar. Ja, het is baie lief, want as hulle sê, hulle kan net, dis net met my. Die ander wil nie met hulle gesels nie, of wil nie, hulle is te bang. Maar en ek sal altyd lag. En baie keer as ek maar 'n bietjie te nodig vir 'n ou mens, maar vir my is dit nou niks nie. Dit is wat hulle nou sê. Het is so lekker om met my te werk, want ek is vrolik en opgeruimd. En daar by die battery lag hulle net so, want daar maak ek wonderlike plakate. Maar dis die volgende ding wat ek wil vra, die humor. Nana het nog steeds die humor. Ek dink Nana, dit is deel van die feit dat Nana's jy weet hierdie ouderdom bereik het, die humor, want Nana se hele lewe was vreugde en hoewel in Nana se lewe as mens nou kyk na Stevie wat oorlede is, Okkie,
maar nou- hartseer gehad, maar Baie hartseer, want Nana was altyd opgeruimd en vrolik soos wat ons te van Nana ken tot nou toe nog steeds. Ja. So dit is maar nog steeds deel van Nana se lewe. dat is deel van mijn leven. Dat is verzeker Ines. Deel van mijn leven. Ja, want die slecht daar komt daar. Maar ik kan niet gaan zitten top daar hoor. Het komt en het gaat nooit weer voorbij. Ja. Het komt die mooie dagen weer. Maar alles heeft ik genoeg aan gehad. En die ouderling, die ouderling, Die ouderling. Wat ben je van die ouderling? wat so by Nana kom sit en kuier? Ja, maar niet maar hij is een getrouwde man. Zijn vrouw is op Maurice nog. Maar presies, sy's daar geringde voelsvlieg ook. Ja, nee, maar hij zei, nee, hij saas uit de in. Maar hij zei, hij kon, ik denk dus, ik zoek gaan praten uitvragen. En zijn vrouw is een stapper. En dan kan hij van mij wonderlijke dingen vertellen. Ik zei, je moet ook maar nog aangepast bij die loperij, dan moet hij maar samen stappen. Maar en zo gezels ons nog. En dat is nog, hij komt altijd bij mij zitten. Hij bruidstoet is de zijstoet, zou hij zeggen. Maar ik hou van hem, ik hou bij van hem. Want hij is een bijouderlijke man. Ek wil nou juist vra van die kamer. Is Nana tevrede in die kamer? Is dit 'n lekker kamer? Nana Ja. slaap mos op Nana se eie bed. Al die meubels is basies Nana se. Dat is mijne. Dat is nog niet, dat is niet mijne. Nie. Die tafeltje, die doek wat er om is, die tafeltje wat voor mijn bed staat, is al. Is heel zo'n tafeltje, maar dat is nog die huisse tafeltje. Maar die lamp, die bed, en die laaikassie, en die grootbruinstoel, en die groenstoel. Dat is hoeveel stukken, dat is mijn eigen. Alles is mijn eigendom en anders. So dit voel huislik. Ja, ik voel huis. Het is gelukkig. Nou wat doen Nana deur die dag? Ik bereid. Nog steeds? En verder, ja, ik bereid. Nog altijd nog hangeroortrekkers. Ik wil het voor die bediendes oortrekken. Ik heb nog niet hangers brengen. Ik heb nog niet gevraagd. Hulle brengen die hangers. Ik zal het voor oortrekken. Want mijn is allemaal oorgetrekt. So Nana bly besig. Ik blijf bezig en ik lees. Ik lees, ik krijg mijn huisgenoot, nieuwe huisgenoot, wanneer kom je, elke week of wanneer kom je uit. Dit is nou wat ik van het begin gezegd heb, wat niks in niet. Maar met die nieuwe huisgenoot is mijne. En dan wil ek ook hoor die uitstappies, gaan julle soms op uitstappies of nie? Nee, ik ga niet meer samen. Ik ga nog een jaar, maar ik ga niet meer samen. En Omdat ik zo zwak loop. op Hopefield het Nana altyd kerk toe gestap en kerk toe gegaan. Ja. Gaan Nana nou nog ook kerk toe of het julle diens by die, hoe werk dit? Ja, nee, ons alleen af en toe een dienst was ook bij ons. Maar, want ik bijwoon, maar verder luister ik maar over de radio. Die kerken wat daar opkomt. En dan hebben we s'avonds of 's ochtends de kerk en vroeg. So dan as in die kamer dan luister Nana die. Ja, en je dacht, gewoon, je hebt zelf gezien wat ik in mijn kamer had. Ja, Johanna ook daar. Maar dit is mijn eigen TV wat dan zo dan omgezet is. Mijn eigen TV, maar die verwarmer het hij van mij gegeven. Ja. En is die kinders Johan, Elfrida en Deline, is hulle goed vir Nana? Baie goed, baie goed. Ik is baie lief van Ayakin van haar. En Johan ook, dat is dus nog, dat is nog hij en Ilse is dus nog mijn naam. Want ik nog voor baie geef voor Ilse. Maar Ilse is nu nog niks. Maar Johan is nog, ik is nog een zijstop gezet. Hij doet voor mij baie. En ik is baie lief voor haar, ken ik maar zo mijn naam. Het is niet dat ik voor die naam zoek, wonderlijk, als je maakt niet. Dat is nog maar zoek gevangen. Maar Ja, niet jaar is bij goed voor mij. Niet, ik kan niet klaar, niet, ik zal ook klaar niet. Maar dit wordt goed aan de Deline. Nou wie kyk dan Nana se kleertjies en goed dat Nana alles het en Deline.
Lilien? Het is ook, alles is onder Johan, maar Frida kan het doen, maar Frida werkt ook nou vaste werkelijkheid. En nou doen Lilien, dat sy hier nou vir Johan, sê sy vir my. Sy heb nou maar vir Johan. En Nana is tevrede met alles hoe dit tans gaan en Ja, nee, want ek het nou vrede gemaakt met alles. Sunny, ja, ek spook nou nie. Ek het nou vrede gemaakt, want dit is soos dit nou is. Soos waar het is en hoe dit is vir my goed. Baie goed. En ek slaap nu nog baie goed. En Hopefield, Nana was seker nog nie weer op Hopefield van dat Nana nou in die huis is nie. Nee, ek was nou nog nie weer. Johan het nou met my gery, Hopefield toe. Maar daar, ek moes nou, as 'n boeman in my die werk, ek sal wapen karas. Maar ek dink kinders is net 'n man en 'n vrou. En toe sê ek vir jou, toe sê Johan nie, hy het nou die huis gegee vir 'n man. Wat werk is met sulke dinge. En toe sê die man moet dophou van kyk. As hy sien iets is nie vir hom reg nie, dan moet hy praat. En so hy het nou dit afgegeen. Die man, hy moet seker die man betaal, ek dink so. Maar hy sê vir my, hy het nou, op Hopefield is nou so man. En nou toe van my, daar is niks verkeerd nie. Ons het eendag gery en toe was daar naast gery, toe was er baie niks. Ek is spyt, ek kan nie daar bly nou nie, dat ek die mense kan, wat dan in die nuwe huis wat hulle gebouw en nou mense ingetrek. En daar sien ook mense wat my huur, maar ek is nou maar spyt, dit sal seker mooi gewees het. Ja, maar toch Nana is tevrede. Ja, nee, wat ek is baie tevrede. Nou die laaste vraag. Dis nou vandag 90. Nou lê 100 voor. Nou lê 100 voor. Ons kyk maar wat liewe Jezus die krag gee. Dan sal ek die pad nog loop tot die 100. Ek sal dit aandoen. Maar dit hang van ons hemelse Vader uit my paai op ons uitgesit. So. Nou ja, dit is al van my af en Nana, baie dankie vir die onderhoud en Dankie, dis beste. baie sterkte vir die volgende 10 jaar plus 90 wat voor lê. Baie dankie Ines, ek hoop so. Ek haal dit na ons, laat dit in liewe Jesus hande. Hy sal wys. Ja, ons is nou vandag op Portable hou ons nou verjaardag. So geniet nou daarom so vir die dag. Baie, dis baie lekker, ja. Ja, ek geniet het. Het is baie lekker. Ek hou van alles wat ek hou van die mense wat ek het. Jy en Betsy en Petrus en dis heerlik om saam met julle te wees. Baie dankie Ines. En jy gekom het met ons stuk hier. Nou ja, nogmaals dankie, ek waardeer dit en baie sterkte vir Nana vorentoe. Baie dankie Ines. Baie dankie. En sy dans die wals van die leeuwe. En die wals vertel haar verhaal. Sy vra aanvaarding en liefde. Sy die prys soveel keer al betaal.